Volgende op Arendsvlei. Ons sit met 'n krisis. My mommy, dis die laaste ding wat ek nodig het. Juffrou Vaster, kan ek help? Ja, meneer Kibiru, hy het my genooi of ja, gevra om na funksie toe te gaan saam met hom. Meneer Kibiru te aan die kant, wat mense sommer by die skool sien nie, hoor? Ek like it, man. Hou ek Egan? En ons jou? Dit was ek. Ek het julle daai dag agtervolg en die piek gevat. Wat? Dit is unfair. Dat jy dit vir my vra. Milo, is ek? Ek nie doe, Jaap. Ek nie de looie. Is Chris. Hy is opgesluit vir David se dood. Dis 'n interessante kinkel in die kabel. Hulle het die vang ook, wat ek die memory card gewaip. Davidson, dit beteken niks. Hulle kan nog steeds die dader recover. Het jy 'n verhouding met Chris Februarie gehad? Rondom die tyd van David se dood?